Goeiedag en baie hartlik welkom by Kerk Sonder Mure. Ons tema vandag, tyd vir 'n dringende taalkursus by die Here. Kom ons bid. Here, baie dankie dat U ook vuur op my lippe sit, sodat my woorde, my taal, deur U aangeraak kan word. Gee Here dat my woorde keurig, opbouend, lewegewend sal wees, dat ek die taal van die Here elke dag sal gebruik, dat U verheerlik sal word deur elke woord op my lippe. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Dit is die Amerikaanse navorser Tim Jay wat in sy studies oor taal bevind dat die Amerikaanse jongmense, die gemiddelde Amerikaanse jongmens, vandag gemiddeld 80 tot 90 vloekwoorde per dag gebruik. Dit is 'n Koreaanse motorfabrikaat wat 'n paar jaar gelede in Engeland 'n studie gedoen het onder 2000 motoriste om te kyk wat is die verhouding tussen taal en motorbestuur, wat bevind het dat 'n gemiddelde Engelse persoon 41 vloekwoorde per 160 km gebruik. Dit is so dat die slim mense, die neurowetenskaplikes, bevind dat vloekwoorde in 'n ander deel van ons brein letterlik geprosesseer word as waar taal geprosesseer word. Taal het spesifieke areas wat die mense in die brein kan aantoon waar ons taal berg en waar taalontwikkeling plaasvind. Maar vloekwoorde word in die limbiese deel van die brein geprosesseer, daar waar jy veg, vries of vlug in jou, kan ek maar sê, hoogs emosionele brein. Jy kan verstaan hoekom mense dan partykeer woorde gebruik. My ma het altyd vir my gesê in my kinderjare, ek gaan jou mond met seep uitwas. As my ma vandag geleef het, sou sy skatryk gewees het, sy sou 'n seepfabriek oopgemaak het. Want as ek kyk na Netflix en al die kanale en ek luister na die grapjasse van die jaar en hoe mense praat, dan dink ek sou my ma gesê het, ai my kind. Dit is die realiteit van die lewe, dat taal die toegangsplek is na ons hart toe. Jesus sê dit wat in jou hart is, hoor jy op mense se lippe. Dit is nie verniet, dink ek, dat Jesaja, die superprofeet van die Ou Testament, dat as die Here hom roep in die sterfjaar van koning Usia, in Jesaja 6, dat Jesaja se eerste woorde aan die Here is, dat hy neerval, en dat hy voor God hom verneder, en dat sy eerste woorde is, Here, elke woord op my lippe is onrein. En dan sê die Here, nee, die hemel kan daarvoor sorg, dat haal een van die hemelse wesens se kool van die altaar van die Here af en sit dit op Jesaja se mond. Hy kry nie seep nie, hy kry vuur. En dan praat daai ou vir jou, reg. En ek het gedink, en ek sou dit vir my liewe ma wou sê, en vir die onderwysers, en is reg, moet my nou asseblief nie verkeerd hoor nie, maar jy het eintlik nog niks vir die Here gedoen, as jy daai 41 woorde per 160 km uitgeskakel het nie. As jy eendag voor die Here staan, en ek vermoed, ek kan waag om dit te sê, omdat as ek sy boek lees, sy woord lees, wemel dit van hoe jy met taal moet maak, dat as jy voor die Here staan en hy vir jou vra, wat het jy met jou woorde gedoen? Here, ek het nie gevloek nie, gaan die Here sê, maar wat het jy gedoen met jou woorde? Dit is net as te ware Christendom 101, dis net die entry level, as jy wil, soos die Hollanders sê. Maar wat het jou woorde gedoen? Wat was die effek van jou woorde, die krag van jou woorde? En daarom, vriende, doen ons vandag 'n dringende taalkursus by die Here. Want dalk gaan die Here vir ons vra, ons elkeen wat vandag hier sit, wat het jy met jou woorde vir my gedoen? Want ons superkrag of ons supervernietigende krag lê heel eers in ons woorde. Is dit nie juis Spreuke 18 vers 21? Een van die groot tekste in die Bybel hieroor. Die tong het mag
oor dood en lewe. In die tweede stukkie het ek vir myself uit die oorspronklike taal so vertaal uit die Hebreëus uit. Die wat lief is om dit te gebruik, sal die vrug hiervan eet. Jy sal die vrug van jou woorde vir altyd eet. Die tong het mag oor lewe en dood. En daarom skryf Jakobus, wanneer hy sy Jakobus boek skryf of sy Jakobus brief, en Jakobus is in jou gesig. Hy wil hê geloof moet nie net hierdie goedjies wees wat so in die lug hang, ek glo in dit nie. Hy sê jy wil dit hoor en jy wil dit voel en jy wil dit sien. Dan skryf hy in Jakobus 3 vers 8. Geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n onbestendige kwaad, vol dodelike gif. Daarmee loof ons die Here en Vader, en daarmee vervloek ons mense wat na die beeld van God geskep is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broers, behoort nie so te wees nie. 'n Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en bitter water uitborrel nie. 'n Vyeboom, my broers, kan tog nie olywe dra of 'n druiwestok vye nie. 'n Brakfontein kan ook nie soet water gee nie. Dis nie 'n ingewikkelde sommetjie hierdie nie, sê Jakobus. Jy kry as jy na 'n perskeboom toe stap, perskes, en na 'n vyeboom toe vye. En as jy na 'n Christen toe stap, verwag jy woorde wat anders is. Nou ons kan een van twee dinge doen, want hierdie is, as jy gedink het, hierdie is 'n preek oor vloek, dit is nie, dit is oor taal wat die Here se hart vat. Want jy kan of klink soos die res, generies. Jy kan die 41 per 160 km brigade wees, of die 80 of 90 woorde, en jy kan maar sê, ek is so gemaak om te praat en so gelaat staan, maar die Here sê, dis tyd vir 'n taalkursus. En daar's 4 taallesse wat jy en ek vandag moet baas raak. Nommer 1, moenie so praat nie, praat anders. Net dit, hou net op. En dan kom Paulus, ons het vergeet hoe baie Paulus oor die taal praat, want Paulus weet geloof verander jou hart, en as jou hart verander, verander jou mond. Die gees van die Here raak jou hart aan, en dan steek dit jou tong aan, en jou hande, en jou voete, en jou gedagtes, en dan het jy 'n nuwe taal. En nou skryf Paulus, en jy moet baie mooi hoor, ek lees dit uit die Nuwe Testament vertaling, wat ons 'n paar jaar terug vertaal het. Sy stap, vulgêre taal, dwaase praatjies en vieslike gesprekke. Sulke taal pas nie by ons as heiliges nie. Gepaste taal vir ons lippe is die van danksegging. Deur ons woorde bring ons altyd dank en lof aan God. Hoor wat sê Paulus, hy sê nie, en moet nie verkeerd wees, hy sê nie, jy moet dit nie vloek nie, hy spesifiseer wat 'n soort taal hoort nie op 'n Christen se lippe nie, vulgêre taal. Hierdie onder die belt tipe gesprekke, hierdie ver onder die belt gesprekke, hierdie siek gesprekkies wat baie mense aan die gang het. Paulus sê, weet jy wat, as jy 'n Christen is, het jy nie toestemming om so te praat nie. En dwaase praatjies, die Griekse woord vir dwaase praatjies is vir my so mooi. Ons almal ken die Engelse woord 'n moron. Nou maar dis die Griekse woord vir 'n dwaas. En om te praat, die woord logos is die woord. So hy sê, moenie morologia gebruik nie. Moenie dwaase praatjies praat nie. En as ons tyd gehad het, sou ek die hele Spreukeboek saam met jou wou lees, want Spreuke ken van dwaase en wyse. Maar as jy nou die Spreukeboek in die oorspronklike taal lees, die Spreukeboek sê nie, jy sommer net 'n dwaas nie. Nee. Daar's ten minste 5 Hebreëse woorde vir 'n dwaas. En daar's verskillende soorte dwaase. Daar's 'n sot, en daar's 'n ou wat nie weet wat hy aanvang nie, en daar is 'n vuil bek, en jy kan noem wat jy wil, maar die Spreukeboek roep hulle soos hulle is. En 99,1% van die tyd kan jy 'n dwaas uitken en wat hier gebeur op die lippe. Jy hoor hulle woedende taal, jy hoor hulle kruitaal, jy hoor hulle afbreekende taal, jy hoor hulle skindertaal, jy hoor hulle vernietigende taal. Ek ken baie mense
wat hulle lewe nog nooit een van daai 41 uit 160 kilometer woorde gebruik het nie. Maar dis nie te sê hulle taal is goed nie. Hulle kan vir jou afpraat en beskinner en in die rug pot met hulle woorde. Hulle kan mense verkleineer. Ons almal weet dit. En daarom kom Paulus en hy sê, hou net op. Vulgêre taal, dwaase praatjies, vieslike gesprekke is nie wat 'n Christen praat nie, dis wat die wêreld praat, wat jy praat, sulke taal pas nie by 'n heilige, by een van God se mense nie. Die taal wat God by 'n Christen soek is danksegging. Eenvoudig, Paulus het een reël, praat dankse, sê dankie. En hy doen dit oor en oor in sy briewe. Hy doen dit oor en oor. En daarom, ek het gedink, ek moet hom ernstig vat hierop. Anders is ek net 'n dreigement, soos baie ouens, die Bybel dreig my net, eendag gaan ek dit nog doen, hou my dop, hou die spasie dop, net voor ek dood is, gaan ek nog eendag iets vir die Here doen. Maar Paulus sê, kry jou taal reg. En toe het ek vir my, ek het dit al hier gesê, ek het al vir my 'n paar nuwe Afrikaanse woorde gemaak, want ek kom agter Afrikaans het dit nie, maar Afrikaans het 'n woord foutvinderig, onthou julle, vet, almal kan dit reg kry. Jy hoef nie 'n graad of 'n kursus daarin te loop nie, jy doen dit van self, soos ek nou die dag gesê het. Maar dankvinderig, dis wat 'n Christen doen. En jy gaan soek redes om vir die Here dankie te sê, jy gaan sniffel sy werke uit. Hy doen elke opening van elke brief van hom amper met 'n sniffelproses, wat hy sê, Here, kan ek net vir u dankie sê vir wat u doen, en van u kinders se lewens, dis net aardskuddend. En hy doen dankbidding. Gewoonlik sal die kerk voorbidding doen. Ons voorbidding, dan sien die moeilikheid. Ons bid net vir mense met probleme. Paulus bid vir mense om vir die Here dankie te sê vir hulle. Dink net, hoe sal jy mense verras? Waarvoor kan ek vir die Here dankie sê in jou lewe? Hulle sal nie weet wat om te sê nie, want in Suid-Afrika moet jy sukkel om 'n dankie uit iemand se lewe uit te kry. Maar Paulus doen dankbidding. En hy's dankvinderig. En hy sê, jy praat die taal van dankie. Jy los dit nie net vir middagete nie. Jy doen dit altyd. Jy doen dit in elke gebed, jy doen dit in elke gesprek. As jy huil jy nie oor hoe stikkend dit is nie, maar oor hoe dankbaar jy is, by wyse van Spreuke. 'n Christen se unieke, vreemde taal is die taal van danksegging. Les 1, praat reg. Tweede taalles van die Here. Praat elke woord in Jesus se teenwoordigheid. Hoor wat skryf Paulus in Kolossense 3. Vers 17. En wat julle ook al doen of sê, doen dit alles in die naam van die Here Jesus. So sê julle vir God, die Vader, dankie deur hom. Het jy gehoor, elke woord hoor God. Elke woord hoor God. God is die getuie van elke woord, elke gesprek. Hy's daar as ek op die rugbypaviljoen sit. Hy's daar as ek tussen die manne staan. Hy's daar as ek in my kar ry. Hy's daar as ek op my eie is. Hy's daar as ek die koerante lees en my hart wil ontplof van al die slegte goed. God is die hoorder van elke woord. Van elke woord. Sien net hier in die kerk wat ons hom loof nie. Dis daar in die wêreld, dis daar in my kar, dis daar langs die sportveld. Dis waar my lewe gebeur van nou af tot volgende Sondag. En Paulus sê alles, doen dit in die naam van die Here. Weet God is die getuie, die hoorder, die aanhoorder van elke gesprek. Dan kan jy enigiets sê. So bring jy dank aan God as jou taal gesuiwer is deur God. Nee, hierdie is nie 'n dreigement nie, dis nie 'n seeppreek nie. Dis nie my ma wat sê ek gaan jou mond met seep uitwas as jy doen nie, is die Here wat sê kom ek nooi jou deur my gees in my wêreld in. Waar jou woorde vertel wat in jou hart gebeur. En waar jy taal praat wat almal verras. Want waaragtig, ek kan vir jou 'n brief gee, gaan mense wonder wat het in jou lewe gebeur as jy ewe skielik begin dankie sê in Suid-Afrika. En as jy ewe skielik begin vreugdetaal gebruik. En as jy ewe skielik taal gebruik soos ons volgende taalles, les nommer 3. Die regte taal gaan oor meer as woordeskat. Dit gaan oor die regte impak. Nou,
Hulle sê die gemiddelde taalspreker, wat is die Afrikaans woord, 'n native language speaker, jou eie moedertaal, dis die woord. Moedertaalspreker het ongeveer 30 tot 40.000 woorde in jou woordeskat. Ons behoort so 30 tot 40.000 Afrikaanse woorde te ken. Ek het al gesien die ouens as hulle daar oor see in Europa vir nie Engels sprekende mense, as jy gaan taal leer daar, dan sê hulle, leer jy jou so 3000 Engelse woorde min of meer, die 3000 mees gebruikte Engelse woorde. Al het Engels meer as 1.2 miljoen woorde, gaan jy met 3000 regkom in Engels. En al het Afrikaans 'n hele sak vol woorde, gaan jy met so 20 tot 30.000 regkom. So, dit gaan nie net oor woordeskat nie. Ons weet mos hoe werk dit. Jy onthou nog toe jy taal geleer het. Jy het by pappa en mamma geleer en baie keer het mamma gesê moenie soos pappa praat nie, dit onthou ek en al daai dinge. En jy het geleer van dankie en asseblief en jy's mooi onderrig deur jou ouers. En toe het jy op skool geleer en jy het Engels geleer en jy het woordeskat en ek onthou by die universiteit moes ons nou met al die antieke tale, Grieks en Hebreëus en Latyn, al die tale baas raak en altyd vir die studente ook gesê later toe ek hulle nou moes leer, jy moet nou maar die Griekse woorde leer en opsê, want dis al hoe jy dit gaan onthou en baas raak. Maar die Here sê, die vraag is nie hoeveel woorde ken jy, dis wat jou woorde doen. Dis die geheim van God se woord. Wat doen jou woorde? En ek het hier so 'n ding. En ek dink ons almal weet wat dit is. Ek moet nou versigtig wees vir julle hier onder, dat hy nie glip nie. Dan gaan ek nie weer hier preek nie. So hierdie noem mense baksteen. En 'n baksteen kan een van twee dinge doen. Jy kan bou of jy kan gooi ook met hom. Dit kan ook 'n wapen wees. En nou kom Paulus en hy sê jou woorde is bakstene waarmee jy opbou. Kom ek lees saam met jou. 'n Pragtige teks oor taal. Efesiërs 4 vers 29. Paulus skryf: Moenie toelaat dat vulgêre en beledigende woorde ooit uit julle mond gehoor word nie. Gebruik net woorde wat goed is. Ons het nou gesing oor God wat goed is. As ons 'n goeie God het, moet ons die goeie God se taal praat. Net woorde wat goed is en wat mense help. Laat julle woorde ander opbou in hulle geloof, soos dit nodig mag wees in elke situasie. Dan is julle taal 'n genade en 'n seën vir elkeen wat dit hoor. Paulus roep ons op om ons woorde as ons superkrag te beskou. Ons leef in 'n wêreld van superhelde. Ons leef in 'n wêreld van sci-fi. Ons leef in 'n wêreld waar mense op 'n odyssey wil gaan en wil beleef wat die mitologiese helde gedoen het. Maar God sê ek laai dit op jou taal. Weet jy wat? My krag is so naby aan jou soos op jou tong. Het dit jou nie al opgeval in die Ou Testament dat God se profete het nie superkragte gehad nie? Hoe het elke profeet begin? Hoor die woord van die Here. Hy het gekom van die tong na die oor. Ek onthou altyd my Amerikaanse vriend Len Sweet sê, dis hoekom dit nie met hulle oë gekom het nie. Hy sê want 'n mens se oog kan knip, maar jou oor kan nie knip nie. Jy kan hom hoor die hele tyd. Net 'n ligte ene daai, maar jy kan die woord hoor. En wat het Jesus gedoen toe Jesus op aarde was? Hoe het sy krag na vore gekom? Hy het net gepraat. Hy het net met die siekte gepraat en as dit weg. Hy het met die wind gepraat, onthou julle in Markus 4 en dan gaan lê die wind. Hy het met die demone gepraat en dan hardloop hulle. Hy het met die dood gepraat en dan gaan dit oop. Die krag van die woord, die tong het mag oor lewe en dood. Hierdie is nie 'n motiveringspraatjie of om 'n paar beter woorde te gebruik nie. Hierdie is die woord van die lewende God wat sê, as jou woorde na mense toe kom, moet dit hulle bou en vorm en heel maak. Ons almal ken mense wat ons al stikkend gepraat het, wat ons seer gemaak het. Ons onthou die skerp woorde. Trouwens, laat ons nie te vroom wees nie. Ons almal weet al dat ons goeie, in aanhalingstekens, praatjies gehou het, toe ons baie kwaad was en woorde gesê het wat ons vir altyd oorspyt is. Mense nooit praat as jy kwaad is nie, ons kom daarby. Maar bou mense op, hoe? Wel, Spreuke 15 vers 1, wil ek graag saam met jou lees. Praat kalmerend. Hoor wat sê die Spreukeboek. 'n Sagte antwoord laat woede bedaar. 'n Krenkende woord laat woede ontvlam.
Mens sou deesdae kon sê 'n krenkende hand op Facebook of op sosiale media ook. Een nou sê iets leliks en jy gooi terug en dan gooi hulle 3 woorde en so begin. Dit is hoekom ons leef in 'n wêreld wat gekenmerk word deur woede, rage, né? Rage byt die groot woord van die jaar verlede jaar. Jy moet mense net kwaad kry, dan praat hulle. Jy moet mense net op sosiale media kwaad kry, dan praat hulle. Jy moet mense net uitlok, dan praat hulle. En hulle praat voor hulle dink. En die prediker, die spreukeskrywer sê, laat jou woorde sag wees. Laat jou woorde water wees as daar vuur is, lig as dit donker is. 'n Pad wys as almal op 'n koelde sak praat. Hoop gee as dit hooploos is. En dan praat vermaanend. Die prediker skryf in Prediker 7 vers 5, dis beter om vermaan te word deur iemand wat wysheid het, as om besing te word deur 'n dwaas. Moenie dink dat goeie woorde is net sulke sugar-coated woordjies, wat almal net altyd lekker laat voel nie. Wanneer jy in die naam van die Here praat, en elke dag praat, het jy die moed om vir mense eerlik te sê. Miskien is dit een van die grootste uitdagings van ons tyd, dat baie mense nie eerlik is nie. Hoe het iemand een keer vir my sê, weet, ek het nou nie die moed gehad nie. Dit het nie oor moed te doen nie, dit het te doen oor as jy weet wat reg is, om dit op 'n manier vir mense te kommunikeer. Ek ken baie mense wat weet van mense se sondes en hoe hulle lewens verwoes en niks sê nie. En keer op keer het ek gehoor, wie's ek om te veroordeel en wie's ek om iets te sê. Daai tekste het nie beteken jy moet stil bly nie. Daai tekste het beteken jy moet nou asseblief daai balk uit jou eie oog uit kry sodat ek jou woorde kan gebruik. Jesus nie gesê jy kan vir elke ou sê, "Haai, weet jy, wie's ek om nou vir jou iets te sê?" En hy het gesê, kom ek raak jou lewe aan, sodat jy my woorde in elke situasie in kan praat. As iemand verlore is, dat jy vir hulle dit kan sê. As mense se lewens stikkend is, as hulle oor die afgrond val, dat jy met jou woorde hulle uit die vuur kan help ruk, dat jy hulle kan waarsku as dit nodig is. Jy het nie 'n verskoning om stil te bly nie. So jy praat opbouend deur op te waarsku. En dan ons laaste les waarmee ek afsluit. Weeg jou woorde. Weeg jou woorde. Woorde, ek hou so van die Latynse uitdrukking altyd, gravitas. Woorde het gewig. Woorde is nie maar net so in die lug nie. En daarom sê die Spreukeskrywer, Spreuke 13 vers 3, praat minder. Wie sy mond in bedwang hou, behou sy lewe, né? Wie sy mond nie kan hou nie, gaan sy ondergang tegemoet. Hou die lippe, hou dit. Byt op jou tande, byt op jou lippe, sluk hulle. As hulle hier uit is, kan jy hulle nie terugkry nie. Tweedens, op die regte tyd, Spreuke 15 vers 23. 'n Mens vind vreugde daarin as hy die antwoord het, pratende nou van God se wysheidsantwoord. Wat is beter as die regte woord op die regte tyd? Die regte woord op die regte tyd. My pa, my liewe pa, was my so voorbeeld hier en hy is al jare dood. Ek het baie keer vir my pa gesê as ek droog gemaak het, kom pa my nie maar liewers net 'n pak slaag gegee het nie. Dan was die pyn gouer oor. My pa het my so gevat, dan het ons in die tuin gaan stap en ek sê, Stefan, ek wil jou iets leer. En dat hy met my gepraat op maniere wat in my siel neerslag gevind het. Ek kan dit nie meer vandag onthou alles nie, maar ek weet my pa die wysheid van die Here op sy lippe gehad. Ek onthou hom so. Hy het nie geslaan en gevloek en geswets nie. God het sy lippe aangeraak op eenvoudige maniere. En ek dink aan my oupa wat geen geleerdheid gehad het nie, maar as ons gepraat het en ek al weggestap het, het ek vir my ma gevra, ma, wanneer kan ons weer by oupa en ouma gaan kuier? Want al het ek nie taal daarvoor gehad nie, het ek geweet, die Here se woorde is op my oupa se lippe. Al is hy 'n eenvoudige mynwerker, as hy gepraat het, het dit gevoel of die Here woorde gegee het wat Stefan moet hoor. En ek het al gedink as ek in party preke sit, moet net nie amen sê nie, die Here is besig om iets met my te praat. Ek moet bely, ek het ook al deur baie preke geslaap, en ek het ook al in baie mense se slaap gepraat, ek weet dit. Maar ek weet ook, wanneer die Here met jou praat, en sy woord na jou toe kom, is dit soos die Spreukeskrywer sê, soos heuning, soos die fynste silwer. Soos Spreuke 25 sê, soos
kosbare juwele. Ons is woordkunstenaars. Ek wou eers by Spreuke 25 stil staan, waar hy praat van gemonteerde silwer, goud juwele. So is die woorde van mense. Ons is kunstenaars, almal van ons, met ons woorde, wat deur God aangeraak is. Daarom weeg jou woorde. Praat minder, praat op die regte tyd en laaste, dink voordat jy sê. Spreuke 15 vers 28, 'n regverdige mens dink voor hy antwoord, goddelose mense sê net slegte dinge. Dis nie sonder rede dat die Here vir ons 2 ore en 1 mond gegee het nie. Ons gebruik dit gewoonlik andersom. Asof ons 2 monde en 1 oor het. Gebruik jou ore. Jy hoef nie altyd te reageer nie. Wie het gesê jy moet altyd reageer? Ek sê baie keer vir kerke, wie het gesê hulle moet op alles 'n standpunt hê? Almal moet nou opstaan, wees 'n bietjie kalm, laat dit net 'n bietjie bedaar. Almal is nou kwaad, is dit nou weer veel wywery, huwelike, is dit nou weer dit en dat? Almal is nou weer op die edge van die koerante besluit waaroor ons moet praat. Kalm, laat die Here vir ons die regte tyd, die regte woorde gee. Ek onthou 'n Amerikaanse vriend van my het een keer gesê, julle wil te gou vir siek mense altyd gaan bid, laat die Gees 'n bietjie met hulle praat, voordat julle met hulle praat, dis nie altyd dieselfde nie. Dis nie altyd dieselfde nie. Partykeer moet jy jou pyn werk, partykeer moet jy deur jou seer kry werk, en die Heilige Gees toelaat om met jou te werk. Vriende, die tong het mag van lewe en dood. En daarom is dit lewensbelangrik. Moenie so praat nie, moenie klink soos die wêreld, so generies nie. Klink soos 'n Christen. Tweedens het ons vir mekaar gesê, praat elke woord in Jesus se teenwoordigheid. Derdens het ons vir mekaar gesê, laat jou woorde boustene wees in elke mens se lewe. En laastens, weeg jou woorde, laat dit gewig hê. Mag die Here ons tonge aanraak soos hy Jesaja aangeraak het. Dis 'n louteringsproses, dis 'n lewenslange proses. Mag ons as ons die Here se woord hoor, dit in ons hart bære. En mag die enigste bewys wees dat God vandag met ons gepraat het, dat ons tonge en ons taal verander. Amen. Dankie Here, dat U vandag 'n vuur op ons lippe kom sit, Jesaja se vuur. 'n Sagte vuur, 'n vuur wat nie stikkend brand nie, maar skoon. 'n Baksteen wat ons nie stikkend gooi en aankla en sê skuldig nie, maar 'n bousteen wat sê ek wil jou tong vir my hê. Ek wil nuwe woorde op jou lippe hê, sagte taal, taal wat herstel en genees. Ek wil jou gebruik om te praat, om te getuig, om die wêreld heel te praat. Hier is ek, Here, raak my lippe aan. Ek bid dit, Here, ek bid dit gelowig en opreg, en ek bid dit in die kragtige naam van Jesus die Here. Amen.